Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Woensdagoggend. Ons is besig met Lukas 6 vanaf vers 12 en luister weer tipies. Wat doen Jesus voor 'n groot besluit? Onthou, hy gaan nou 12 mense kies. Hulle gaan die apostels raak. Hulle moet die kerk wees. Hulle moet die kerk, die boodskap, die evangelie uitdra. Wat doen Jesus voor hy hulle kies? Kyk hier. In die tyd het Jesus uitgegaan na die berg om te bid. En hy het die nag deurgebring in gebed met God. Teen dagbreek het hy toe sy disippels nader geroep en 12 van hulle uitgekies. En hy het hulle apostels genoem. Hulle was Simon, wat ook as Petrus genoem het, en sy broer Andreas, Jakobus en Johannes, Filippus en Bartolomeus, Matteus en Thomas, Jakobus seun van Alfeus, Simon met die naam Seloot en Judas die seun van Jakobus en Judas Iskariot wat 'n verraaier geword het. Geliefdes, as die Here Jesus hierdie besluit moet neem, dan gaan hy na die berg om te bid en hy die hele nag in gebed deurgebring met God. Hier is 'n voorbeeld vir my en jou. Die Here Jesus wil ook vir ons wys, maar dis hoe mens dit doen. Kan jy dink hoe sal my en jou lewe anders te wees as ons elke groot besluit wat ons neem eers na die Here toe gaan en regtig te deurbid met die Here. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag hê. En Here, leer ons hierdie tipe afhanklikheid om regtig te gaan vra in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.